الليف سيفر مئة ما تطلع إن نغبار تسشروتس أمس خمس توا في سكولنا يا سنادي توا في عرق دولك توا في عرق Wie klop soos 'n polisman hier in my deur? Dis 'n polisie. En nou jou pa, is jy bang vir die polisie? Sy sal speer tier. Lief, as hulle wou my soek, ek is hier. Ek kom in jou. Pak op man, is die polisie. Wie sê? Maak op die deur of ek trap hom op. Nee, meneer. Meneer, kom nie met my attitude. Ga weer terug polisiestasie toe. Wanneer meneer afgekoel het, dan kan meneer weer terugkom.